Goeiedag. In hierdie video gaan ons hierdie 3D-trig vergelyking oplos. Vir die doel van hierdie probleem moet jy hierdie 3 aparte driehoeke kan sien. Hier is 'n rooi een hierso, 'n blauwe hierso en dan 'n swarte daar. Dan is die inligting wat op die skets geskryf is en by die skets geskryf is altyd belangrik. Hulle sê hierso B, D en E is in dieselfde horisontale vlak. Ons maak hom gewoonlik 'n bietjie donkerder deur met 'n grys potlood om bietjie in te kleur. Dan sê hulle hoek B, E, D is 120 grade, ook vir ons daar ingeskryf. Dan sê hulle A, B en C, D is vertikale torings. Die twee rooi pale wat daar staan, daar is dit aangedui met die 90 grade met die grond onder. Dan sê hulle A, B is gelijk aan 2 maal C, D is gelijk aan 2 H meters lang. Ook vir ons aangedui, daai is 2 H en daai lengte is H. Dan sê hulle die hoogtehoek na A vanaf E is alfa. So van E af op na A toe is alfa. Die hoogtehoek na C vanaf E is 90 minus alfa. So die hoek op daar na C toe van E af is 90 minus alfa. Die eerste deel van die vraag sê, bepaal die lengte van BE, die blou lijn, in terme van H en alfa. Ons skryf in driehoek ABE, ek het die driehoek ABE hier gaan oorteken, dat het net bietjie netjieser lyk vir my brein. Daar kan ons sê, hoek A is 90 grade minus alfa oor die binnenhoeke van die driehoek. Het vir ons die alfa gegee, die 90 grade gegee, so ek in die hoekse grootte uitgewerk het. Van hieraf het ons twee maniere om die probleem op te los. Ons kan skryf, dan van hoek E is teenoorstand op aangrensend wat AB op BE is. Dan vul ons die waardes wat ons het in en hou net die BE. Maal met die KGV om die breuke weg te kry. En kry dan die BE alleen deur te deel deur tan alfa aan albei kante. Dan kry ons BE is hierdie. Dit kan ons dan op die skets gaan invul daar en ons sal hom net nou daar invul. Die ander manier kon jy dan met die sinusreël gewerk het, geskryf het BE op sin van hoek A is AB op sin van hoek E. Vul die waardes wat jy het in, om die BE alleen te kry, maal jy met sin 90 minus alfa aan albei kante. Gebruik jou reduksiereëls en verander die sin 90 minus alfa na cos alfa toe. Jy kon dan hier gestop het, maar jy kon hom ook vereenvoudig na hierdie toe. Stop asblief die video en kry jou kop net om hierdie berekenings. Die volgende deel van die vraag sê, wys dat ED, die blou lijn, is gelijk aan H maal tan alfa. Eerstens het ek die driehoek, wat ek kan gebruik met sy inligting om die lijn uit te werk, hier gaan oorteken, die driehoek ECD, en alles in hom ingeskryf. Dan sê ons in driehoek ECD, sal hoek C se grootte alfa wees, weer oor binnenhoeke van die driehoek. Het het vir ons die 90 minus alfa gegee, en die 90, so die oorblijvende hoek, sal alfa wees. Dan kan ons skryf, tan van hoek C is teenoorstand op aangrensend, wat ED op CD is. Vul dit wat ek het in die vergelyking. Dan, om die ED alleen te kry, maal ek met H aan albei kante, dan kry ek my antwoord. ED is H maal tan alfa, wat ons moes bewys het. Stop die video, kry jou brein net om hierdie berekenings. 'N tweede manier hoe ons dit kon gedoen het, ons kon die sinusreël gebruik het, ED op sin van hoek C is gelyk aan CD op sin van hoek E. Vul al die inligting in. Om die ED alleen te kry, maal ons met sin alfa aan albei kante, dan lyk hy so. Met reduksie kan ons dan die sin 90 minus alfa na cos alfa toe verander. En dit is dan dieselfde as H maal tan alfa. Sin alfa op cos alfa is tan alfa. Stop die video en besluit wat een van die twee tegnieke jou die beste pas. Laastens vra hulle vir ons, bewys dat BD kan geskryf word as hierdie lengte, die blou lijn, is so lank. Eerstens het ek die driehoek BED hier gaan oorteken, met al die inligting wat ons het oor hom. Nou kan ek sien dat ek die cosreël hier kan gebruik, want ek het twee sye in 'n ingeslote hoek. So ons skryf in driehoek
EBD is BD kwadraat, daai sy daar, is gelijk aan ED kwadraat plus EB kwadraat minus 2 maal ED EB, kos van hoek E. Vul die lengtes en die inligting van die skets af hierin. Moet nie skrik, omdat die lengtes so snaaks lyk nie, dis maar deel van die 3D vraag. In die video waar ons jou die kosreël geleer het, in graad 11, het ons hier getalletjies ingesit. Nou kan ons abstracte lengtes daar insit. As jy daai hakkie kwadreer, gaan hy so lyk. Daai breek kwadreer, gaan hy so lyk. Daai alles met mekaar vermenigvuldig, gaan jy minus 4h kwadraat kry. En dan gaan ons met reduksie daai na skerphoek toe bring, wat minus kos 60 grade is. Stop net die video en kyk of jy sien dat elkeen van hierdie berekeninge reg is. Nou met jou spesiale hoeke maak jy die minus kos 60 na 'n half toe. Daar is jou spesiale driehoekie wat jy moet ken. As jy dit dan vermenigvuldig met mekaar, dan gaan jou finale deel hier agter plus 2h kwadraat word en daai bly en daai bly. Nou tel jy daai drie terme net by mekaar, dan gaan hy so lyk. Faktoriseer dan 'n h kwadraat uit aan die bokant. Dan trek jy 'n vierkantswortel aan albei kante, dan sal BD is gelyk aan so lyk wat ons gevra het om te bewys. Stop die video en kry jou brein net om hierdie berekeninge. Hou asseblief aan wie van die video gehou het al dan nie en teken gerus in op die kanaal. Indien jy in 'n 2D of 3D trig probleem vasloop waarmee jy sukkel, kan jy vir ons 'n duidelike WhatsApp foto van die probleem aanstuur na hierdie nommer toe en 'n duidelike WhatsApp foto van waar jy dit probeer het. Dan sal ons die probleem vir jou probeer oplos en so gou as moontlik vir jou verniet 'n antwoord terugstuur. Geniet die driehoeksmeting.